Goeiedag en baie welkomie saam met ons by ons erediens. Baie welkom aan al die woordkykers wat ook inskakel vir hierdie eredienstyd. Nou ons gaan vandag praat hoor die belangrikheid van die 40 dae werk. Die werk tussen die vinnige opstanding en die hemelvaart. Hoe belangrik is daai werk en ek gee julle moet dit kies om dit te begin doen. Voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op. Kom ons sing saam. is besig met die reeks oor die sirkel van die koninkryk en hoe ek en jy in die lewe van Jesus identifiseer sy paadjie sy sy reis wat hy gemaak het en en hoe die Bybel ons leer om sy voorbeeld te volg om te dink soos wat hy dink oor goed en dinge nou sy paadjie was iets van dood ons almal ken dit die dood wat hy moes gesterf het vinnige opstanding goeie sonderdag opstanding sonderdag en dan die 40 dae wat hy aan sy disippels verskyn het tot met en met hemelvaart en dan Pinkster. Nou, ek verduidelik dit ook in my boeke goed en jy kan die boek kry en so die reeks volg of die boek of wat ook al. Maar hierdie was vir my iets wat gebore was in my eie pyn, in my eie dood. Toe toe ek self deur hierdie sirkel moes gaan en die vrae vra hoekom en waarom gebeur die goed en en dan die belangrikheid, hoe gaan ek aan die ander kant uitkom? Wie kan nie mens wees wat aan die ander kant toe kom hoe hoe gaan ek lyk, like? hoe gaan ek praat, hoe gaan ek dink, my karakter, hoe gaan alles hierdie goed my lewe verander. So in hierdie tyd toe ek nou deur my journey van pyn en teleurstellings en goed moes gaan, toe ek een of twee mentors, ouens gaan sien, uh life coaches wat my help om hierdie goed te verwerk en almal van hulle sê vir my hierdie woorde, jy moet nou die werk gaan doen van herstel. En ek vra vir hulle, wat is hierdie werk? En en ek moet sê baie min ouens kon vir my puntsgewys sê wat is die werk. En en dis dis waar baie van die boeke in die reeks gebore is is juist ek het gaan soek wat is goeie werk om te doen in daai 40 dae. Um en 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 ons gaan kyk in die week wat voor lê, wat is van hierdie werk wat ek en jy moet doen? in hierdie 40 dae om om die pad van herstel, die gesond word pad, wat ek aan jou wil doen. Um voordat ek daarby uitkom, net hoe belangrik is hierdie werk. Uh Jesus het ek dink Handelinge 1 vers 3, dan sê die Bybel Jesus het in 'n tydperk van 40 dae op verskeie kere aan sy dissiples verskyn en hulle alles geleer oor die koninkryk van God. Uh, in 'n eenvoudige taal Jesus het in die 40 dae tussen sy opstanding en hemelvaart het hy in daai 40 dae op verskeie tye aan die disippels verskyn en hy het hulle geleer hoe lyk die lewe buite die grot. Onthou die koninkryk van die mensdom is die vals realiteit, die jag na geld, sekuriteit, beheer, plesier, valse aanvaarding en allerlei. Dis die vals, dis die valse realiteit. Jesus kom en hy leer sy disippels die koninkryk van God die lewe buite die grot en en ek dink dis waaroor die 40 dae gaan dat ek en jy ook sal leer wat is die lewe buite pyn wat is die lewe buite die grot wat is wat is my doel wat's my roeping wat's God se plan vir my lewe um wat is my identiteit in Christus al hierdie belangrike punte dat ons dit sal leer so net soos Jesus Jesus self het die 40 dae gegaan ek ons almal weet dit na sy doop het die Gees hom die woestyn ingelei waar hy vir 40 dae versoek was waar hy gevask het, honger geword het, uh, klip in brood moes verander, bo op die tempel staan, hy wil aanbid en hy kry al die koninkryke. So selfs Jesus is deur 'n 40 dae tydperk van hy sorteer. Um die woordjie 40 of die getal 40 vir my baie special. Uh dis iets van 'n e vrou is 40 weke swanger. So in hierdie 40 dae van werk doen, in hierdie 40 weke, maande Selfs 40 jaar van werk doen, um, word daar altyd iets nuuts gebore. Onthou Jesus sê, 'n saadkorrel moet in die grond val en sterf, en as hy gesterf het, sal hy nuwe vrug dra, vir jou om 'n nuwe mens te word, vir jou om nuwe vrug te dra, vir jou om heeltemal nuut te wees. Dit gaan werk, vaf werk vat 40 dae, nuwe geboorte, nuwe jy, nuwe naam, nuwe identiteit. So, ons ons gaan begin na daai goed kyk. Ehm um, kom ek vat vir jou 'n storie van Israel. Ons almal ken hulle 40 jaar. Né, nee, hulle kom uit hulle kom uit Egipte uit. Uh vinnig deur deur die Rooi See Egipternaarde verdrink. Hulle beleef 'n dood uh, die Pasga, slaggie skapie bloed aan die deur kusyne kom uit Egipte uit. Hulle beleef 'n vinnige opstanding stuur die Egiptenare verdrink in die in die uh uh, uh dooie see al hieroe see en toe hulle daar deur is nou is hulle na by die beloofde land en hier gaan Moses en hy stuur 12 verspieders uit en en jy kan dit gaan lees aan my nummerie 13:25 die verspieders was vir 40 dae in die beloofde land. Kom ons gaan lees dit. Hy sê aan die einde van die 40 dae. Baie interessant, daai getallietjie, né? 40 dae het die mans van die verkenningstog af terug gekom. Hulle het by Moses en Aaron en en die Israeliete aangekom waar hulle by Kades in die Paran woestyn staan. Hulle het aan die Israeliete verslag gedoen en vir hulle die vrugte gewys wat hulle saamgebring het. Die mans het aan Moses gerapporteer. Ons het na die land gaan kyk waarheen jy, jy ons gestuur het. Dit is 'n baie vrugbare land. Hier is van die vrugte. Die mense wat in die land woon is egter baie sterk. Hulle het groot stede met verdedigingsmure op. Ons het ook Enak se nageslagdaag gesien. Enak is 'n reuse, nageslag mense wat baie groot was. Oor wat gebeur? Na die 40 dae wat die ouens moes gaan en die beloofde land moes gaan kyk. Wat moes hulle gaan sien? Hulle mos gaan sien hoe wonderlik vrugbaar is daai land. Die mooi drome van God se koninkryk. Hoe lyk die lewe buite die grot, buite die woestyn? Hoe lyk die lewe na pyn, na sondebelydenis, na teleurstelling? Hoe lyk die lewe as ek alles oorgee vir God? En wat s'la antwoord? It's amazing. Uh, ek weet nie of jy al die skrifties of die prentjies gesien het waar twee mans loop met 'n stok so op hulle skouers, dan hang 'n drywe tros van daai stok af tot op die grond. Dis hier prentjies van die beloofde land. Um, ek was al meer as 1 maal in Israel en die beloofde land. Daar's nou nog beeltjies, yskasmagneetjies, blablabla bla, van hierdie vrugte van die beloofde land. Dit praat van 'n amazing lewe. Nee, hierdie is jou erfposie. Ons gaan daaroor praat. Dat jy moet weet hoe wonderlik is hierdie beloofde land. Jy moet weet wat as God se planne vir jou lewe. Jy moet weet wat sy doel vir jou lewe. Jy moet weet wat is jou ware identiteit in Christus, want dis wonderlik mense. D dink gou aan Jesus. Dink hoe wonderlik is die koninkryk buite die grot. Jesus loop op water, hy vermeerder brood, hy maak siekes gesond, hy wek dooies op. Weet jy hoe lyk like die lewe buite die grot? Dis God se lewe dis 'n lewe van genesing en wonderwerke en voorsiening. Dis 'n lewe vry van groepsdruk, mense, opinies, geld. Ek sê so jy kan nie om brood te vermeerder nie. Sal so jy net nie kan geniet om op water te loop nie? Sal jy sal jy net nie kan geniet om om die koninkryk van God te sien in jou lewe nie? Ons almal sal. Ons almal soek hierdie vrugte wat so hoog is, nê? Hierdie amazing wonderwerk beloofde land. Maar jy kom met probleme. Na hierdie 40 dae wat besluit 10 van hierdie verspieders, hierdie verkenners. Die reise is te groot. Die stede is te moeilik om in te val. Die mure is te sterk. En hulle kies om nie die werk te doen van om in jou erfporsie, in jou beloofde land, in jou identiteit in Christus in te stap en as hartseer. Broer, hulle hulle wil nie, hulle sê ons kan nie. Oor hier vers verder, net met die 13:31, net verder in die storie. Hy sê die ander mans wat saam met hom gegaan het, het egter gesê ons durf nie teen hulle optrek nie. Hulle is sterker as ons. Hulle, hulle het toe 'n gerug begin versprei oor die land wat hulle gaan verken het. Hulle sê die land waarna ons gaan kyk, dit is 'n land wat sy inwoners op eis Al die volke wat ons daarin gesien het is besonder groot mense. Ons het enigsins nageslag daar gesien. Hulle is reuse. Ons het voor hulle so springkane gelei. Hier's die rymer wat die duivel in jou ore nou versprei. Jy's nie goed genoeg nie. Jy sal nooit in God se beloofde land kaning gaan. Jy jy sal nooit 'n nuwe mens wees nie. Jy sal nooit vry kom van jou sonde, jou verslawings. Sy hou vas. Jy's 'n grotmens gebore. Jy sal 'n grotmens doodgaan. Die vyand sê dit die heeltyd fee. Hy sê die pyn gaan nooit weg gaan nie. Die teleurstellings gaan nooit. Daar gaan nooit ware liefde in jou lewe kom nie. Jy gaan nooit God se stem kan hoor nie. Jy gaan nie geestelik kan groei nie. Jy gaan opstaan maar sodra jy staan dan val jy weer. Die vyand hou jou in sprinkhaan in jou denke. En hy wys die wêreld, die duiwel, sonde, versoekings, die wêreld maar hy wys dit as reuse. Oh, hey, mense dink bietjie daaraan. Hierdie wêreld lyk soos reuse, né? Nee. Ah, uh, as ek dan in hierdie antieke stede gaan rondloop al, dan sien jy die hoë mure met hierdie groot groot baksteen klippe. Dan dan sê Jesus, julle kan maar hierdie kerk afbreek of hierdie gebou, hierdie tempel afbreek en in 3 dae sal ek hom opbou. Hy praat teen groot wêreldmagte. Dis hoe jy voel. Die maatskappy wat jou ge-fire het, se so wêreldmag. Die die siekte, kanker is 'n wêreld, hè. Hy is 'n wêreldmag. Dit dit oorheers ons armoede. Is 'n wêreldmag. Sondes is 'n wêreldmag. En hier is die, hy, hier is die woorde. Dit lyk soos 'n reus teen jou. En jy voel soos 'n sprinkaan. Maar hier is die vraag. Gaan jy die werk doen in die 40 dae om in die beloofde land in te gaan? Daar da was twee enhouers. Onthou jy die storie? Caleb en Joshua. Caleb en Joshua het by die huis gekom saam met hierdie 12 ander verspilers, 10 ander verspilers en gesê, "Let's go. Dis ons erfporsie, dis ons beloofde land." Moses het dit belowe in Joshua, Josef reg deur die geskiedenis kom dit dat hierdie is ons land. Abraham uh groot nageslag, hierdie is ons destiny. Hierdie hier, alles praat van dis wie ons moet wees. Caleb en Joshua sê Ons kan die beloofde land vat. Ons het 40 dae gehad. Ons het dit gesien. Ons wil die werk doen. Ons wil die oorlog beklei. Ons wil die dissipline aan die dag lê. Ons sal doen wat ons moet doen. Maar kom ons gaan vat ons land. Maar die 10 ander versprei die roemer. Nee, moenie. Kom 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 ek raak prakties met jou hier hoor. As jy of ek deur trauma seer en pyn gaan. Ons beleef 'n vinnige opstande. En nou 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 moet ek en jy begin om die werk te doen om deur dit te kom, om die valself dood te kry, om die vals identiteit dood te kry, om die leens van die wêreld dood te kry. Hier's wat ek ontdek, die meeste mense doen. Hulle probeer net survive. Hulle sê die pyn is so erg, ek kan nie die werk toe nie. Die pyn is so erg, ek gaan nie, nie. So nie deel met die pyn nie. Ek gaan nie 'n beraader sien nie. Ek gaan dit nie dieper krap nie. Ek gaan dit nie uithaal nie. Ek gaan dit nie bely nie. Ek, ek gaan my sonde wegsteek, ek gaan my swakheid op cover. Ag gaan nie eerlik deel met dit waarteë ek is nie. En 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 omdat die meeste mense dit kies 10 uit die 12, volgens hierdie storie, 10 uit die 12 kies, begrawe jou pyn. 10 uit die 12 kies, uh, moenie jou pyn laat werk in jou nie. Kry dit net verby. Ignoreer dit. Volstreës mentaliteit. Druk jou kop in 'n gat in die grond en sê daar's nie 'n vyand nie. Omdat ons dit ignoreer. Gebeur die pyn met soveel van ons, maar daai pyn kry geen doel nie. Ons ons het laas maand het ons afskeid geneem van Joos van der Westhuizen. Ek dink ons almal ken die stories, sy siekte, alles wat daar is. Die gemiddelde mens wat met sy siekte gediagnoseer word, leef 2 jaar. Joos het vir 6 jaar geleef met daai siekte. En hier's wat die slim ouens sê, hoekom? Sy pyn, sy siekte het 'n doel gekry. Wat was sy doel? Wêreld bewus maak. Hy wil vir almal vertel het gewys het van hierdie siekte. Hy wil hy wil almal bewus maak van hoe erg is hierdie siekte. So toe sy pyn 'n doel kry, toe leef hy 4 jaar langer as die gemiddelde mens met daai selfde siekte. Hoekom? Want hy gaan werk met sy pyn. Hy gaan ontdek wat sy doen, hoe wat sy les, wat sy wat sy bydra wat hy op planeet Aarde tot die mensdom maak met sy pyn. Hier's my vraag. Wat het jy met jou trauma gedoen? Wat het jy met jou teleurstelling? Wat het jy met jou vernedering gedoen? Wat het jy met jou jou ontbloten van jouself, jou jou skande, jou jou werksverliese? Wat het jy met dit gedoen? Het jy dit gaan begrawe? Onthou jy laasweek het ons gepraat van Lazarus en Jesus vra vir Martha en Maria, "Waar het julle hom begrawe?" Dis wat die meeste van ons met ons dood en ons storie en ons pyn doen. Ons gaan begrawe dit. Ons cover it up. En wie wil wat doen ons maar mee? Daai opcover Dit word ons verskoning in die lewe, nê? Dit word die rede waarom ek 'n pessimis is. Dit word die rede waarom ek bitter is. Dit word die rede waarom ek nie weer my voet in kerk sal sit nie. Dit word my rede waarom ek kwaad is vir God. So ek begrawe hom en ek hou hom soos my secret weapon hier so by my. En sodra iets my in die lewe kan van, dan gooi ek, oom, oh, ja jy weet nie wat 'n kinderlewe het ek gehad nie. Oom, oh, jy weet nie hoe voel dit om so lank weg. Oom, oh, jy weet nie om met hierdie siekte gebore te word. Oom, oh, jy weet nie hoe voel. Het. So ons gebruik dit as ons verskoning. Kom ek kom ek gaan terug vir jou na die storie van Israel toe. Caleb en Joshua sê ons kan die land vat. 10 sê ons kan nie die land vat nie. Kan jy onthou wat het hoe het hierdie storie geëindig? Hulle 40 dae verander in 40 jaar. En die skrif sê die 40 jaar se doel was was om die geslag wat nie wou glo nie te laat uitsterf. Sodat die geslag wat God gaan vertrou en glo dat hulle as erfgename in Christus van die koninkryk van God sodat hulle die beloofde land Kanaan kan neem. Is jy in 'n generation wat moet sterf? Is jy in 'n geslag is jy in 'n brein en 'n mentaliteit wat vir 40 jaar. O, oh, ek wonder hoeveel kerke, ek wonder hoeveel Christene is is, is wanbang in die middel van die 40 jaar. Hulle is deurpynmaler dit gaan begrawe. Hulle glo nie in die beloofde land nie. Hulle glo nie in die in die promises. Hulle glo nie in die mooi. Hulle glo nie in die koninkryk van God nie. En nou survive hulle maar net in kerk. Hulle survive maar net lees Bybelbyt, hoop maar net ek doen te veel sonder nie. Hoop ek gaan nie enig hemel toe. Ek hoop maar net ek gaan nie deur hulle Hulle het raaivnie, hulle lewe nie in oorvloed nie. Hulle lewe nie in oorwinning nie. Hulle lewe nie in die vrug en die seën en die guns en die identiteit van Christus nie. Hoekom? Want hulle het nie gekies om hier werk te begin doen nie. Hulle het gesê dis te moeilik. Dis reëse. Hulle het sê sonde is te groot. My my naam is te belangrik. Mense gaan my spot. Wat gaan my vriende van my sê? En al hierdie verskonings is ons doen nie die werk nie. Enakse mense is teen ons. En as ek en jy kies om nie die werk te doen in die 40 dae nie, dan het ons pyn geen doel gehad nie. Dan het die seer, die teleurstellings van hierdie lewe, het nie die effek gehad wat Christus wou gehad het, dit moet hy nie. My dood het nie 'n purpose nie. So ek vra jou, ek smeek jou, kies vandag om die werk te begin doen. Kies vandag om soos Caleb en Joshua te sê, kom ons vat die beloofde land. Geef my die werk. Ah, uh, geef my daai boek dat ek weer dit werk. Geef my my Bybel. Geef my stilte tyd. Geef my hierdie preke. Ek wil die werk doen om die mens te word wat God nog altyd gedroom het ek kan word. Die mooi in hierdie storie net afsluit, maar die mooi in hierdie storie was, um Joshua se so naam was nie altyd Joshua nie. Sy so naam was Hosea. En toe Joshua terugkom en sê ons kan die beloofde land vat. Toe verander Moses se naam en sê jy was altyd Hosea, maar nou as jy Joshua Joshua die naam van Christus die verlosser wat gaan kom. So so hoor mooi, God wil jou naam verander. Die ou mens, die sondige jy, die verkeerde identiteit, die, die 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 jy met pyn en seer, die identiteit sonder Christus, hy wil dit gaan begrawe. En as jy bereid is om die werk te doen in die 40 dae, dan skryf hy vir jou 'n nuwe geestelike naam iets van my verlosser, my geliefde, my beminde, my kind, my my erfgenaam. Wil jy 'n nuwe naam hê? Wil jy op pyn moet werk? Wil jy gesond aan die ander kant uitkom? Wil jy 'n verskil maak? Doen die werk in die 40 dae. Dis waaroor jy reëk verder gaan. Voordat ons daarna gaan kyk, kom ons da uh, lei ster eers na die volgende lied. Dis sy klaar. sou met mense bid wat sê ek het my pyn gaan begrawe want dalk moet ek weer daai skoenboks aan uit toe. En sê Here wat is die werk wat ek moet doen met hierdie pyn sodat sodat dit my lewe transformeer, sodat ek die mens word wat u gesê het ek kan word. Ek wil die ek wil die werk doen. Ek kies die werk in hierdie 40 dae. Kom ons bid dit saam. Hemelsu Vader, dankie dat u 'n doel het met alles wat met ons gebeur. Van ons geboorte af, van ons kinders af, het u 'n doel, u 'n storie wat u skryf, u 'n plan. U weet wat u doen. Maar u vra ek moet saamwerk. Ek put dit nie net begrawe nie. En dis wat ons vandag doen. Ons meld aan. Ons wil die werk doen. Laat u wil geskied in ons lewe. Help ons met wysheid dat ons al weet wat om te doen. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.